Ons gemeente se visie is met die gesindheid van Jesus Christus wil ons God en alle mense dien. En dit beteken dat ons daarop instel om die liefde van Jesus uit te dra na die wêreld daar buitekant. Dis 'n taai opdrag, dis 'n groot opdrag, dis 'n belangrike opdrag. Ons moet in alle aspekte poog om die liefde van Jesus Christus uit te lewe teenoor almal met wie ons te doen kry. Kom ons raak nou stil en dan aanbid ons die Here. Almagtige God, Hemelse Vader, ons het die voorreg om in die naam van Jesus Christus tot U te nader. Vader, Seun en Heilige Gees. Wat 'n voorreg om met U, die lewende God, te kan gesels, om te kan weet U luister na ons gebede en U gee antwoorde. Ja, Here, dat ons bevoorreg is om die lewende, die almagtige, die ewige God, die enigste God, die ware God te kan aanbid. Here, baie dankie vir U liefde, vir U genade, vir U seëninge oor ons lewe. Maar waar ons in moeilike tye is, waar dinge in die wêreld deur mekaar loop en verkeerd loop, weet ons uitkoms, ons hulp is by U en ons wend ons tot U. Dankie vir U woord dat ons elkeen 'n Bybel het waaruit ons kan lees. Dankie dat U deur die Heilige Gees vir ons lei as ons daaruit lees en daaroor nadink. Here, maak U woord vanoggend vir ons oop, maak U wil vir ons duidelik. En raak elkeen van ons aan dat ons nie onveranderd hiervandaan sal huis toe gaan nie. Seën vir ons. Ons bid dit in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen. Ek het dit al dikwels gekry, dat as mense hulle self in moeilike omstandighede bevind, as daar krisisse op hulle pad kom, as dit sleg gaan, dan kla mense teenoor my, waarom straf die Here my tog so? Het iemand dit al vir jou gesê? Steek gou hande op, laat ons sien. Dis 'n hele klompie wat sê jy het dit al gehoor, dat mense kla, waarom straf die Here my tog so? Dis snaaks, maar mense wil alles wat negatief is toeskryf as 'n straf van God. En nou kan 'n mens dink aan byvoorbeeld die aardbewings in Turkye en Syrië. Is dit straf van God? Of hoekom gebeur sulke dinge? Is God die oorsaak van alles wat sleg is? En as 'n mens hierdie vraag vra, dan wil ek dit antwoord om te sê dit is nie waar nie. God is nie die oorsaak van alles wat sleg en negatief is nie. As ons teruggaan na die begin van die Bybel, Genesis, dan sien ons dat God alles volmaak gemaak het. Daar was nie sonde nie, daar was nie pyn nie, daar was nie lyding nie, daar was nie swaar kry nie, daar was nie dood nie. God het die wêreld goed gemaak. Maar ongelukkig, as gevolg van ongehoorsaamheid by die mens aan God se opdragte, as gevolg van opstandigheid, as gevolg van die verlange om soos God te wees, het daar sonde in die wêreld gekom en het God die wêreld vervloek en is daar swaar kry, probleme en dood. Maar dit is nie soos wat God dit wou gehad het nie. As ons na Johannes 9 kyk, dan lees ons dat Jesus se disippels hom 'n vraag vra oor iemand wat blind gebore is. Rabbi, deur wie se sonde is dit dat hierdie man blind gebore is? Sy eie of sy ouers se? So mense het die idee gehad, as daar iets fout gaan, as dit sleg gaan met jou, dan moes jy iewers iets verkeerd gedoen het en is dit jou skuld dat dit op jou kom. En dan antwoord Jesus vir hulle, dit is nie deur sy eie sonde nie, en ook nie deur sy ouers se nie, maar hy is blind, sodat die werke wat God doen
in hom gesien kan word. Met ander woorde, hierdie man is nie blind gebore as gevolg van sonde of as 'n straf nie, maar God wil deur hom verheerlik word. God is nie besig om ons die heeltyd dop te hou met die doel om jou te straf die oomblik as jy verkeerd doen nie. Party mense het daai ding, dat God loer die heeltyd na my en hy wag net dat ek verkeerd doen, laat hy my kan vasvat. Dis nie waar nie. God is liefdevol en genadig. God wil vir sy kinders sorg, hy wil vir hulle seën, hy wil vir hulle voorsien. As ons na die eienskappe van God kyk, dan sien ons God is heilig. Wat beteken dit? Sonder sonde. En daarom duld hy nie opstand, ongehoorsaamheid en sonde in ons lewe nie. Ons moet ook heilig en toegewyd wees aan die Here. Ons moet lewe sonder sonde. God is regverdig. Dit beteken dat as daar sonde is, dan gaan hy dit nie sonder meer oorsien nie, hy gaan dit straf. Maar God is ook bereid om sonde te vergewe. En daarom het hy vir Jesus gestraf, sodat hy ons kan vryspreek. God is liefdevol en genadig. Hy wil vir sy kinders sorg en voorsien. En dit is wat die Bybel vir my sê. God is nie 'n God van oordeel primêr nie, hy is eerstens 'n God van liefde en van genade. Kom ons kyk na Psalm 23 wat dit baie mooi vir ons uitlig, want Dawid vertel hoe goed is God vir hom binne in krisisomstandighede. Psalm 23 vers 4: Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my en U hande is ek veilig. Dis wel so, dat God toelaat dat swaar kry en probleme op mense se pad kom, as hulle opstandig is, as hulle afvallig is, as hulle onverskillig is, as hulle ongehoorsaam is. Ons sien dwars deur die Ou Testament hierdie verloop van die geskiedenis, dat God die Israeliete seën, en dan vergeet hulle van God. Dan dink hulle, dit is ons prestasies wat maak dat dit met ons goed gaan. Dan begin hulle afgode aanbid, en dan laat God moeilike omstandighede op hulle pad kom. En hulle ervaar probleme en krisisse, en met tye is hulle selfs in ballingskap weggevoer. En dit sodat die mense kan besef, ons het God nodig in ons lewe, sodat ons weer na God kan begin soek en vra. Op die vraag, waarom straf die Here my tog so, wil ek antwoord met Jesus se woorde aan Ngkwbs, wat ons in Johannes 3 vers 17 lees. God het nie sy seun na die wêreld gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. God is nie uit daar om te oordeel nie, God is daar uit om te red. Jesus het gekom om God se liefde te wys. Jesus het gekom om mense wat van God afgedwaal het, terug te bring na God en 'n verhouding met God te herstel. Jy almal ken Johannes 3 vers 16. God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God wil hê, dat elkeen van ons, maak nie saak wie of wat jy is nie, uit watter agtergrond jy kom, dat elkeen van ons 'n verhouding met God volkome reg sal wees. En dat ons reg sal wees die dag wanneer hy kom om ons te kom haal. En daarom het hy 'n aantal tekens gegee, waarin ons kan sien dat die koms van Jesus naby is, om ons te waarsku en aan te moedig om gereed te wees vir sy koms. Ons lees van hierdie tekens in Matteus hoofstuk 24, maar daar's ander gedeeltes in die Bybel ook wat die tekens vir ons uitlig. Matteus 24 vanaf vers 3.
Nadat Jesus op die Olyfberg gaan sit het, kom die disippels alleen na hom toe en vra, sê vir ons, wanneer sal hierdie dinge gebeur en wat sal die teken van die koms en van die einde van die wêreld wees? Jesus antwoord hulle, pas op dat niemand julle mislei nie. Baie sal onder my naam kom en sê, ek is Christus, en hulle sal baie mense mislei. Julle sal die rumoer van oorloë en gerugte van oorloë hoor. Pas op, moenie verskrik word nie, dit moet kom, maar dit is nog nie die einde nie. Die een nasie sal teen die ander te staan kom en die een koninkryk teen die ander. Daar sal op baie plekke hongersnode en aardbewings wees. Daar sal groot aardbewings wees, dit is nou wat in Lukas opgeteken staan. Hongersnode en epidemies sal op baie plekke voorkom. Al hierdie dinge is geboortepyne, die begin van die nuwe tyd. Die mense sal julle oorlewer om mishandel te word. Hulle sal julle doodmaak en julle sal deur al die nasies gehaat word, omdat julle my naam bely. In daardie tyd sal baie mense van die geloof afvallig word en hulle sal mekaar verraai en mekaar haat. Daar sal baie valse profete kom en hulle sal baie mense mislei. Omdat die minagting van die wet van God sal toeneem, sal die liefde by baie verkoel, maar wie tot die einde volhard, sal gered word. En hierdie evangelie van die koninkryk sal in die hele wêreld verkondig word, sodat al die nasies die getuienis kan hoor. Eers dan sal die einde kom. Gelukkig is elkeen wat God se woord hoor en deel maak van jou lewe. Jesus noem hier in Matteus 24:7 negatiewe tekens en dan een positiewe teken. Nou op 'n oggend soos hierdie is daar net nie genoeg tyd om in detail aan al die tekens aandag te gee nie. Maar ek gaan tog sover as moontlik oor dit gesels en dan moet jy besef die onderwerp is baie wyeer as wat 'n mens in een boodskap kan hanteer. Ons kyk na die eerste teken en dit is misleiding. Vals Christusse en vals profete. Jesus waarsku in Johannes 10 vers 12 dat daar wolwe gaan kom wat die skape uitmekaar jag. En in Matteus 24 sê hy, pas op dat niemand julle mislei nie. Baie sal onder my naam kom en sê, ek is die Christus, en hulle sal baie mense mislei. Die verskynsel dat mense hulle self Jesus Christus noem, is besig om toe te neem. Hulle slaag uitstekend daarin om baie mense te mislei. En baie van hulle trek groot groepe aanhangers. Nou die foto hier is maar enkele van die persone wat die afgelope paar jaar aanspraak maak daarop dat hulle Jesus Christus is. Alvaro Thys van Brasilia verkondig al sedert 1979 dat hy Jesus Christus is. En hy het 'n groot groep disippels, hy verwag van hulle om hierdie blou klere aan te trek en hulle stoot hom rond op 'n karretjie met wiele want hy is nou te heilig en te volmaak om self te loop. Nou, hy het vir homself die naam Inri gaan toeëien, Inri. En dit is die afkorting vir die woorde wat bo Jesus se kruis gestaan het. Jesus van Nasaret, Rex Judaeum. Jesus van Nasaret, koning van die Jode. So dis wat hierdie man homself noem. Sergei Daarop staan bekend as Vissarion en hy is ook bekend as Jesus van Siberië en in sy vorige loopbaan, ek wil dit nou maar so noem, was hy 'n verkeerspolisieman in Rusland. Hy woon saam met 4000 van sy volgelinge en hy het ongeveer 10.000 aanhangers internasionaal en volgens die internet is hy onlangs in hegtenis geneem weens sekere misdade.
Alan John Miller is van Australië en hy het ook die mense daar op hol met sy aansprake dat hy die ware Jesus is. Hy beweer hy is die reïnkarnasie van Jesus Christus, dat hy Jesus het weer mens geword in hom en sy vrou noem hy Maria Magdalena. En dan Suid-Afrika spog met sy eie Jesus Christus. Moses Shlongwane van Eshowe en KwaZulu-Natal is een van die wat beweer dat hy die Christus is. Hy maak aanspraak daarop dat hy die Here van die Here en die konings van die konings is. En hy het dan geslaag om 'n klomp bejaarde mense te oortuig dat hy die Christus is en om hulle toewyding en respek vir hom te wys en hulle onderdanigheid moes hulle volle pensioene vir hom gee. So, die man is 'n skermwinkel. Dit is jammer dat sulke mense dit doen, dat hulle nie respek het vir God nie. En Jesus het gesê, as iemand sê, Christus is daar in die woestyn of hy's daar, moenie dit glo nie. Die dag as hy kom, sal almal weet wie hy is. Dis nie nodig vir iemand om homself te gaan aankondig om te sê, ek is Jesus Christus nie. Dan kry ons toenemend vals profete. Mense wat sê, die Here het vir my sekere openbaringe gegee, en die Here sê vir my dit en dat en dat. En weet u, baie van daai profeseë word nie waar nie. Wat sê dit? Daardie mense is leenaars. Voor die afgelope presidentsverkiesing in Amerika het talle van die teoloë en predikante geprofeteer dat die vorige president Trump weer as president verkies gaan word. En God het dit absoluut beloof en jy weet dat dit nie gebeur nie. Wat sê dit? Al daai mense het uit hulle self gepraat, hulle het nie op God staat gemaak nie, hulle het nie die Here se woord oorgedra nie. Ons moet oppas teen misleiding, iemand wat kom in die Bybel 'n bietjie anders te stel as wat die Here dit wil hê. En ongelukkig kry ons dit toenemend in kerke en daar's 'n tendens wat bekend staan as welvaarts- of voorspoedsteologie. Dat daar geestelike leiers is wat vir hulle volgelinge, hulle gemeentes beloof, as jy net soveel geld gee, dan gaan die Here vir jou seën, hy gaan vir jou werk gee, hy gaan vir jou gesondheid gee, hy gaan vir jou gelukkige lewe gee, hy gaan vir jou voorspoed gee, alles gaan net fantasties met jou gaan. En weet u, daai mense haal al hulle geld uit hulle sakke uit, selfs al kan hulle dit nie bekostig nie. En dan word daar gebid, en die siekes word dikwels nie gesond nie. Ek was by sulke eredienste wat ek gesien het wat aangaan. By een het mense 'n kind wat krepeel is vorentoe gebring en die pastoor het gesê, nee, vandag bid ek nie vir sulke mense nie. Want hy weet die mense gaan dadelik sien as daardie kindjie nie genees word nie. Dit is jammer dat mense die Here sy goedheid misbruik vir eie gewin. Ons moet seker maak, ons het soveel respek vir God. Ons besef wie God is, dat ons dit nie sal waag om iets te doen wat teen sy wil of buite die Bybel is nie. Wat 'n mens kry by hierdie mense, hy het nou sy geld gegee, en niks het gebeur nie. Hy het nie werk gekry nie, hy het nie gesond geword nie. Hy het nie 'n beter lewe nie, sy probleme is nie opgelos nie. Wat gebeur? Hy begin sê, maar ek glo nie meer in God nie. Sy geloof in God is misbruik en dis geknou. Kan ons op so 'n manier mense van die Here af wegstoot? Nee, ons mag nie. Die volgende teken, minagting vir die wet van God. Die feit is dat mense toenemend hulle al hoe minder steur aan God en aan sy woord, en dat hulle dit begin anders te lees en interpreteer. As daar iets staan, jy mag nie dit doen nie, dan sê hulle, nee, dit was vir mense van Toeka. Dis nie op vandag se mense van toepassing nie. Ons lewe in 'n ander kultuursituasie. Broers en susters, God se wil het in baie opsigte nie verander nie.
Daar's dinge wat staan in die Ou Testament, daar's dinge wat staan in die Nuwe Testament, daar's dinge wat staan in die Nuwe Testament na die kruisiging, opstanding en hemelvaart van Jesus Christus. En dit het nie verander nie. Ek glo nie. Ons kan God se woord willekeurig begin toepas om te sê, dit is op my van toepassing en dit nie. Want nou weet jy nie meer wat kan jy glo nie. So minagting van die wet en die wil van die Here het tot gevolg dat mense hulle hoegenaamd nie meer aan God en sy wil en sy opdragte steur nie. En hulle doen net wat hulle wil. En Paulus het dit geprofeteer. Daar sal 'n tyd kom wanneer mense die gesonde leer nie meer sal verdra nie. Hulle sal hulle eie begeertes volg en vir hulle leermeesters bymekaar maak, wat net sal sê wat hulle graag wil hoor. Hulle sal die waarheid nie wil hoor nie, en hulle tot verdigsels wend. Met ander woorde, hulle maak hulle eie stories op. Dit wat vir ons goed en lekker is, dit wil ons doen. Daai goed in die Here se woord, nee, dis nie vir ons nie, want hy vra te veel. Te veel moeite, te veel opoffering. Navalligheid het verskillende gestaltes. Mense besluit nou self wat is toelaatbaar en wat is nie toelaatbaar nie. En een van die simptome is dat mense toenemend hulle respek vir lewe verloor. So ons vind internasionaal dat aborsies toeneem teen 'n geweldige tempo. Daar's nie meer respek vir lewe nie. Maar in die algemeen, mense verloor hulle respek vir lewe. Hier in Suid-Afrika word iemand vermoor vir R10 of 'n selfoon. Daar's nie respek vir lewe nie. In Kanada het mense nou besluit dat selfs depressie kan 'n rede vir die dood van iemand wees. Dat hulle 'n genade dood toedien as iemand depressief is. En hulle wil dit nou in die skole ook gaan toedien, en dis verskriklik, sonder die toestemming van die ouers, sonder die wete van die ouers. As 'n kind depressief is, dan kan die onderwysers besluit, Pietie of Sunny, kom ons verlos hulle uit hierdie ding en hulle word gestuur vir genade dood. En vanmiddag kom Pietie of Sunny nie huis toe nie, 'n paar ma hoor dit. Ek dink seker ek praat nonsens, maar kom ons luister na hierdie videosnit. So Margaret Marcilla is a mother who lives outside Toronto, Canada. She's got a 23-year-old son who suffers from depression and diabetes. Also, he doesn't have a girlfriend. On that basis alone, doctors have just approved her son's assisted suicide. A doctor called Joshua Tepper signed off on it to kill the boy because he's sad and doesn't have a girlfriend. We know this because of the Substack Common Sense. You can read the details, and you should. They're shocking. This is about to become a lot more common in Canada as a way of cutting down on healthcare costs. By March, a new law in Canada is expected to allow children to be killed by doctors, by state doctors, without the approval of their parents. This seems like a very big change in Western civilization. There are those perhaps who advocate euthanasia and the elimination of the terminally ill, who would see death as some kind of a blessing. When a Canadian veteran picked up the phone and called Veterans Affairs Canada to get treatment for his combat-related PTSD and a traumatic brain injury, he expected help getting better and getting his life back. Instead, he got an unexpected and unwanted offer to help him end it through medically assisted death. Toby Miller is a former Special Operations supporter, seriously injured in Afghanistan. Well, it is probably too late to stop this ungodly practice from coming to the United States. So far, California, Colorado, the District of Columbia, Hawaii, Montana, Maine, New Jersey, New Mexico, Oregon, Vermont, and Washington have legalized physician-assisted suicide or medical aid in dying for adults. It is probably a matter of time before these states lower the age limit. So selfmoord of genade dood word nou toenemend toegepas, selfs vir iemand wat net 'n bietjie hartseer lyk. So julle moet glimlag, anders is daar moeilikheid vorentoe. Nou ons raak kennis van die feit dat baie kerke nie die woord van God aanvaar soos wat dit is nie. Hulle wil dit aanpas volgens wêreldse beginsels, volgens wat vir mense aanvaarbaar is. En afvalligheid en ongehoorsaamheid
aan God se opdragte neem teen 'n geweldige tempo toe. And finally, new rule, if something about the human race is changing at a previously unprecedented rate, we have to at least discuss it. Broken down over time, the LGBT population of America seems to be roughly doubling every generation. According to a recent Gallup poll, less than 1% of Americans born before 1946, that's Joe Biden's generation, identify that way. 2.6% of boomers do, 4.2% of Gen X, 10.5% of millennials, and 20.8% of Gen Z. Which means if we follow this trajectory, we will all be gay in 2054. I was talking to a man the other day who was leaving, decided to immigrate, decided to leave this country. And I said, why are you leaving? He said, it's homosexuality. I said, what are you talking about? He said, 300 years ago, if you were homosexual, you were hanged, drawn, and quartered. 100 years ago, if you were homosexual, you were hanged. 50 years ago, if you were homosexual, you were flogged and given 20 years in prison. 20 years ago, if you were homosexual, you were fined £200 and sent to prison for 2 years. 5 years ago, if you were homosexual, you had a small fine and you were pardoned. Got off with a warning. I said, well, what are you leaving for? He said, I'm going before they make it compulsory. I'm just saying that when things change this much, this fast, people are allowed to ask, what's up with that? All the babies are in the wrong bodies? Was there a mix-up at the plant? As God se woord nie meer vir die wêreld aanvaarbaar is nie, gaan mense wat die beginsels van die woord in hulle lewe toepas, ook nie aanvaarbaar wees nie. Hulle word verwerp en vervolg. Volgens geopende deure sendingaksie het meer as 360 miljoen christene verlede jaar vervolginge en diskriminasie ervaar. Dis 20 miljoen gevalle meer as 2021. Hier is 'n situasie van 'n vrou wat net op die straat staan en bid het en sy is in hegtenis geneem daaroor. When a civilized country like the United Kingdom arrests and charges a private citizen for praying in her mind in a public space, you know the world is truly coming to an end. What are you here for today? Physically, I'm just standing here. Okay. Why here of all places? I know you don't live nearby. But this is an abortion centre. You praying? I might be praying in my head out loud. So I'll ask you once more, will you voluntarily come with us now to the police station for me to ask you some questions about today and other days where there are allegations that you've broken public spaces protection? If I've got a choice, then no. Okay, well then you're under arrest on suspicion of failing to comply with the public spaces protection order. According to Open Doors, an average of 8 Christians were killed for their faith every day last year. 23 Christians were raped or sexually harassed in faith-related violence. And on any given week, a shocking 182 churches or church buildings were attacked and 276 Christian homes burned or destroyed every month. Open Doors says 1 in 8 Christians worldwide live in places where they endure high levels of persecution for simply believing in Jesus Christ. While we still have the opportunity to pray, read the Bible, and attend church, let us not take it for granted because, in many countries, individuals are imprisoned or even killed for simply holding a Bible or worshiping together. Sadly, our neighbor, Canada, is increasing the persecution of Christians in their country. Churches shut down and pastors arrested. A wave of Christian persecution is underway, only this time it's not in China, but Canada. It's happening mostly in Alberta and Ontario, all in the name of public safety and health. On May 14th, police interrupted praise and worship at the Mennonite Church of God in Elmer, Ontario. Congregants sang "On Christ the Rock I Stand." Afterwards, they exited peacefully and police locked the building. Ja, jy kan sien dat dinge gaan agteruit. Ons is baie bevoorreg dat ons godsdienstvryheid het.
en dat ons die Here sonder vrees kan aanbid. Afvalligheid. In daardie tyd sal baie mense van die geloof afvallig word, hulle sal mekaar verraai en mekaar haat. Ongelukkig het ons die situasie dat COVID was vir baie mense die verskoning om nie meer kerk toe te gaan nie. Kerkbywonings oral oor die wêreld het drasties geval sedert COVID, omdat mense net eenvoudig ophou kerk toe gaan het, hulle het belangstelling verloor. Mense het nie meer die behoefte om in 'n verhouding tot God te staan nie. Nou, 'n statistiek uit Engeland is byvoorbeeld dat in 2011 het 37% van die bevolking aangedui dat hulle ateïste is. In 2021 het 50% aangedui dat hulle nou ateïste is. Met ander woorde, hulle glo in geen God nie. Daar is nou 13,6 miljoen ateïste en 9,8 miljoen christene in Engeland. En die getalle gaan maar heeltyd agteruit en dis interessant, dit is die jonger mense is meer geneig om vinnig die rug op die Here te draai. Nou sê hulle uit die wat hulle self wel as christene noem, vra hulle vir hulle, hoekom beskou jy jouself as 'n Christen? Dan gaan dit wees, ek het in 'n Christelike huis groot geword, of ek was in 'n Christelike skool, of ek is gedoop, maar daar is hoegenaamd niks van 'n verhouding, 'n persoonlike verhouding met Jesus Christus nie. Nou, jy ken die gesegde, as jy in 'n motorhuis slaap, as jy nie 'n motor nie. Om in 'n kerk te kom of uit 'n Christelike huis te kom, gaan nie noodwendig van jou 'n Christen maak nie. Jy moet 'n persoonlike verhouding met Jesus Christus aangaan. So hierdie soortgelyke statistieke is in Amerika sigbaar en ook op ander plekke in die wêreld. Oorlog en gerugte van oorlog. Volgens die Verenigde Nasies is daar op die oomblik geweldige konflikte in die wêreld aan die gang en hulle sê dis die ergste sedert die Tweede Wêreldoorlog. Ek wil hê jy moet 'n raaiskoot wag. Hoeveel oorloë is daar op hierdie oomblik aan die gang internasionaal? Wie weet? Nou goed, die syfer wat ek het vir groot konflikte of ernstige konflikte is 27 oorloë op die oomblik. En hulle deel konflikte in 3 groepe: verslegtend, onveranderd en verbeterend. En tans is daar nie een van die 27 wat as verbeterend beskryf kan word nie. Dis oral besig om te versleg en biljoene mense bly in konflikgetuisterde areas. Hulle sê minstens 1/4 van die wêreldbevolking word op die oomblik daardeur geraak. Van die gebiede waar dit die ergste gaan is Ethiopië, Suid-Sudan, Jemen. En verlede jaar was daar meer as 84 miljoen mense wat weens oorloë en gevegte hulle blyplekke verloor het. Vanjaar sal meer as 274 miljoen mense een of ander vorm van hulp benodig. Oorlog vernietig alles. Dit het geweldige armoede en swaarkry tot gevolg. Miljoene mense het hulle huisvesting verloor. Voedsel en water is skaars. Ekonomie tuimel in mekaar. Huise, skole, werkplekke en kerkgeboue wat jare geneem het om te bou, word in oomblikke vernietig. Op die oomblik is lande besig om hulself teen 'n tempo te bewapen en internasionaal neem die aantal atoombomme toe. En dit is skrikwekkend. Mens weet nie wanneer is iemand mal genoeg om 'n knoppie te druk om so 'n bom te laat ontplof wat 'n kettingreaksie tot gevolg gaan hê dat ander ouens ook hulle bomme gaan begin afskiet nie. Weermagte bewapen teen 'n geweldige tempo. Which country has the biggest military? The Ukraine has 209,000 active military members, represented by these sprinkles. Saudi Arabia has 227,000 active military members. Now, Vietnam has 482,000 active military members. South Korea, we're getting to the largest militaries in the world now at this point. We have 599,000 active military members. Iran right here, 610,000 active military members. Now, moving up to the powerhouses in the world. Russia right here, this, take a look.
1,140,000 active military members. Now, North Korea, that's 1.28 million active military members. That's the United States of America at 1.388 million active military members. That right there is India. And that is 1.455 million. 2,185,000. Wow! So jy kan sien as ons grootte van weermagte met mekaar vergelyk, China loop baie ver voor, amper dubbel Rusland se getalle. Nou, u almal dra kennis van die oorlog tussen Rusland en Oekraïne. Die oorlog het reeds in 2014 begin en op 24 Februarie 2022 het Rusland Oekraïne ingeval. Russian forces were shelling Ukrainian cities this Sunday, part of a brutal new assault designed to capture more territory. But the Russian forces are also losing soldiers at the highest rate since the start of the war. Raf Sanchez reports from Kyiv. Tonight, Russia's new offensive grinding across eastern Ukraine, slowly taking ground, but at a bloody cost. Russian Wagner Group mercenaries claim to have captured a village near Bakhmut, tightening the noose around Ukrainian troops holding out in the besieged city. But Russian casualties the highest they've been since the first weeks of the war, losing more than 800 men every day, according to Ukraine. British military intelligence says Russia is suffering from a lack of trained personnel, coordination, and resources across the front. Ukraine's own casualty figures a closely guarded secret, but they too are suffering severe losses. The fighting putting ever greater strain on Ukraine's manpower. Jy hoor daar hoe baie mense per dag beseer of gedood word. Dit is skrikwekkend. 842 beserings of sterfgevalle per dag in daardie aksie. Tans is daar al 42,000 sterfgevalle, 54,000 beseerdes, 15,000 vermis, 14 miljoen vlugtelinge, 140,000 geboue vernietig en oor die $350 biljoen skade. 'n Ernstige vraag, is die derde wêreldoorlog dalk op die horison? China maak aanspraak daarop Taiwan 'n deel van hulle grondgebied is, en Taiwan ontken dit. China probeer Taiwan ompraat om deel te word van China. Taiwan weier. China is besig om met wapengeweld te probeer intimideer. China en Rusland het 'n verdrag aangegaan om saam te staan as dit nodig is om Taiwan uiteindelik in te val. En China is op die stadium besig met oorlogoefeninge rondom Taiwan. Hulle skiet missiele oor Taiwan af om die mense te intimideer. Dit staan bekend as war games. Amerika is glad nie genoeg met die situasie nie. En dit kan as China Taiwan oorneem, maar kan dit handelsbetrekkinge met die ooste geweldig benadeel. So die VSA het reeds in September 2021 met Australië ooreengekom om hulle van atoomduikbote te voorsien in geval oorlog sou uitbreek. Die VSA het hierdie maand 'n verdrag met die Filippyne gesluit vir meer basisse in die Filippyne. VSA het met Japan 'n ooreenkoms gesluit vir meer soldate in Okinawa, saam met ander verdedigingsmaatreëls, en dan het Engeland ook aangedui dat hulle saam staan. So dis indien China wel Taiwan sou inval, kan dit op 'n wêreldoorlog afstuur. So Amerika, Engeland, Australië en Japan het reeds verdrag gesluit om saam te staan teen China, as hulle Taiwan sou inval. En daarom het China met Rusland 'n verdrag gesluit. So tussen China en Rusland is daar oor die 3 miljoen soldate. So ons moet nie dink dat oorlog ver van ons hier gaan beïnvloed nie. Die Oekraïne-oorlog het ons ekonomie skade aangedoen, uitvoere en invoere het skade opgetel. Baie boere se produkte het op die hawes tot niet gegaan, omdat dit nie na Europa toe kon gaan of by die bestemmings kon uitkom nie. En nou het Suid-Afrika ook sy nek gaan uitsteek, en is hulle op hierdie oomblik besig met oorlogsoefeninge saam met Rusland en China teen Taiwan, maar die oefeninge vind plaas hier in die Durban Richards Bay omgewing. Daar is dit het Vrydag die 17de begin, dit duur vir 10 dae, 250 SAW-lede is betrokke.
En nou ja, hoekom Suid-Afrika nou betrokke wil wees, sal nigter weet. Maar dit voorspel nie vir ons goeie dinge nie. 'n 6de een, hongersnood. En mense sou dink met ons moderne tegnologie en ons moderne wêreld, sou mense dan slag om oral genoeg kos beskikbaar te kan stel, maar dis nie die geval nie. Talle mense sterf steeds weens 'n gebrek aan kos. So meer mense sterf van honger as wat daar aan oorlog sterf. Honger en ondervoeding veroorsaak jaarliks meer sterfgevalle as vigs, malaria, tuberkulose en ander siektes. Ondervoeding veroorsaak siektes en vernietig die lewe van kinders en volwassenes. Meer as 811 miljoen mense gaan slaap saans met 'n leë maag. Die meeste is vrouens en kinders. Dis 'n massiewe syfer. Elke 5 sekondes sterf daar een kind aan ondervoeding. Hulle gaan dood van die honger. Dis nie dat daar nie kos is nie, maar daar's baie manipulasies. Daar's mense wat die donasies misbruik en dit ten duurste verkoop so duur dat mense wat dit nodig het, dit nie kan bekostig nie en mense gaan dood van die honger. So te midde van kos gaan mense dood van die honger want niemand wil vir hulle help nie. In Jemen, daar in die suide van Saudi-Arabië gaan dit op die oomblik die ergste. Die afgelope 6 jaar is daar 'n bloedige burgeroorlog aan die gang tussen Saudi ondersteunde regering en die Houthi-vegters wat deur Iran ondersteun word. En bykans 250.000 mense het gesterf en baie van hulle is besig om van honger dood te gaan. Die volgende is verskriklik. Dat atletertjies is wat hulle vingers afkou van hongerte in Jemen. Dit is verskriklik. Waardeer jy die voorregte wat jy het? Ons is baie min gepla oor mense wat in nood is. Ons stap by hulle hartseer en hulle nood verby, sonder om daaraan te dink dat ons Jesus se hande in die wêreld is, wat sy liefde hier vir die wêreld moet wys. Die 5de Februarie het 'n skool in Noord-Sirië se kinders deelgeneem in die suide van Turkye aan 'n volleybal of netbal kompetisie. Ja, daar was 'n meisiespan en daar was 'n seunspan en beide spannetjies was geweldig opgewonde die aand. Hulle het hulle wedstryde gewen en môre kan hulle huis toe gaan as oorwinnaars. Hulle het in hierdie hotel tuis gegaan, 10 verdiepings. Die nag 4 uur 'n aardbewing en die volgende oggend het die hotel so gelyk. Almal op slag dood. Nie een gered nie. Dis maar deel van die hartseer. Tans staan die sterftesyfer op meer as 45.000 mense wat dood is in die aardbewings in Turkye en Sirië. En dit word beskryf as die ergste, nie 'n mensgeskiedenis nie, maar die ergste in Turkye se geskiedenis ooit. U weet dat Jesus gesê het, tekens gaan toeneem in ewigheid, soos wat geboortepyne toeneem. En ons sien dat telke male as daar 'n storm is of 'n krisis, dan sê dit dis die ergste ooit. Dit raak al hoe erger. A series of powerful successive earthquakes struck the Turkish-Syrian border on February 6th. The first and most powerful was a 7.8 magnitude quake. This region certainly hasn't seen an earthquake this size in centuries. Destruction followed as aftershocks hit the region. Then a second 7.5 magnitude quake hit in the afternoon, followed by its own series of aftershocks. In their wake, a humanitarian and economic crisis. Thousands of people are reported dead, and even more are still missing. Bu noktada evet bina yıkılıyor şu anda bir bina daha yıkıldı evet yan tarafında arama.
Aynen öyle. Bravo. Geçmiş olsun. Aynen Emin abi öyle. Jy kan sien dit is skrikwekkend, die skade en die vernietiging wat daar is. Hierdie foto is vir my bitter hartseer. 'n Man wie se familie dood is in die geboue wat in mekaar geval het en hy sit hier en hou die hand van sy dooie dogter vas. Hy het vir ure daar in die sneeu en die ys gesit en hy kon dit nie oor sy hart kry om sy dogter se hand te los nie. Die betonbalke van die gebou het al verpletter. Daai handjie is al wat oor is. Skrikwekkend en dan dink 'n mens aan die seer van mense wat hulle totale families verloor het, wat hulle heenkome, hulle verblyf, hulle kos, hulle inkomste verloor het en daar sterf duisende van hulle. Wat sê ons van al hierdie dinge? Jesus het gesê dat as ons die tekens sien, moet ons besef dat sy koms naby is. Hy gebruik voorbeelde soos die van 'n vyeboom wat begin blare kry. Maar hy sê ook niemand weet presies wanneer dit gaan wees nie, en daarom moet ons gereed wees. Jesus het gekom om die hele wêreld te red. Hy het nie gekom om te veroordeel nie. En ek gee 'n uitnodiging, ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Aan elkeen wat doorsit sal ek te drinke gee uit die fontein met die water van lewe verniet. Elkeen wat die oorwinning behaal, sal dit alles kry en ek sal sy God wees en hy sal my seun wees. Jesus het vir die vrou by die put gesê, die Samaritaanse vrou, elkeen wat van hierdie water drink sal weer dorskry. Maar wie van die water gedrink het wat ek hom sal gee, sal in alle ewigheid nooit weer dorskry nie. Oor ons oortredings is hy deurboor. Oor ons sondes is hy verprysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Mag ons nooit weer sê, waarom straf die Here my so nie? God het gekom om jou te red. Nie om jou te straf nie, maar dit is jou keuse. As jy kies om buite Jesus te bly, om sonder Jesus te lewe, dan kies jy om gestraf te word. En dan is dit jou eie verantwoordelikheid. Maar van God se kant af wil hy sy liefde vir jou wys. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. En nou weet ons, daar's miljoene daar buite wat wag om hierdie boodskap te hoor. Daar is genesing deur Jesus Christus, danksy die offer wat hy vir ons in die kruis gebring het ongeveer 2000 jaar gelede. Almal moet dit weet, almal moet dit hoor. Mense het nodig om dit te hoor. En daarom is die 8ste teken wat Jesus noem die wêreldwye verkondiging van die evangelie. En hierdie evangelie van die koninkryk sal in die hele wêreld verkondig word, sodat al die nasies die getuienis kan hoor. Eers dan sal die einde kom. Wie is dit wat moet verkondig? Julle, ons, is die volk wat die verlossingsdade moet verkondig. En tog bly ons stil. Ons hou dit vir onsself. Terwyl die Here sê, gaan en gaan vertel, daar's mense wat verlore gaan, wat nodig het om te hoor. Hulle moet weet, Jesus is die offerlam wat geslag is, sodat ons kan lewe. Dis die boodskap wat ons in die wêreld moet indra. Daar's hoop, daar's lewe, daar's 'n toekoms. Daar's genade. Petrus herinner ons, julle is losgekoop met die kosbare bloed van Jesus Christus. Die lam wat vlekloos en sonder liggaamsgebrek is. Wat 'n voorreg. Ons behoort aan die Here, ons is vrygespreek, ons is vrygekoop, ons is skoon gewas met die bloed van Jesus Christus. Ons hoef nie bang te wees vir wat ook al kan verkeerd gaan in die wêreld nie. Want God hou vir ons in sy hande, soos Dawid in Psalm 23 vers 4 vir ons sê. En Jesus wil hê ons moet dit besef.
En daarom het hy die nagmaal ingestel om te sê, jy het 'n deel aan my. Soos wat jy hierdie brood eet en 'n deel word van jou liggaam, en soos wat jy van hierdie wyn drink en 'n deel word van jou liggaam, en niemand dit kan wegvat nie, het jy vir altyd deel aan my wat Jesus Christus is. So as ons nou die sakrament van die nagmaal gaan gebruik, dan besef ons, jy, behoort aan die Here. En hy hou jou vas elke dag, elke oomblik, en hy wil die beste vir jou lewe hê. Kom ons doen 'n gebed. Hemelse Vader, dankie dat ons die nagmaal kon gebruik, en weet, ons het deel aan Jesus Christus, nou en vir altyd. Vader, daar buitekant is 'n wêreld wat in donkerte is. Ons harte gaan uit na Turkye en Sirië, waar meer as 45.000 mense hulle lewens verloor het. Dis verskriklik. Talle van hulle het U nie geken nie. Here, ons weet dat die boodskap van hoop en lewe en verlossing moet uitgaan. Ons bid dat U ons as christene sal bemagtig, dat U vir ons krag gee, dat U ons skaamheid wegneem, ons ongehoorsaamheid, ons onwilligheid, dat ons as getuies vir U begin lewe en werk. Want die tye waarin ons lewe is dringend, dit wys dat die koms van Jesus naby is. Van elke slag sien ons iets is erger as ooit tevore. Here God, ons dra hierdie gemeente aan U op. Ons dra elkeen wat in die kerkgebou is aan U op, ook die besoekers wat volgend met ons is. Wil U ons almal seën in U hand van genade oor ons hou. Lei vir ons in hierdie week wat voorkom. Lei ons elke dag om 'n lewe van dankbaarheid te lewe, 'n lewe van toewyding, 'n lewe van gehoorsaamheid, 'n lewe waarin ons poog om U te eer, om U naam groot te maak. Here God, seën vir ons as ons hiervandaan uitmekaar gaan. Ons bid dit in die kosbare naam van Jesus. Amen. Ontvang die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.